Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees nederig. Volgens my beskeie mening is een van die grootste oorsake van die mens se sondes ons eie ego. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Kom die vermetelheid, dan kom die skande, maar by die beskeidenis is wysheid. God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. As 'n spotters betref, spot hy, maar aan die nederiges gee hy genade. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander een hoër as homself ag. Wie homself verhoog, sal verneder word, en wie homself verneder, sal verhoog word. Wees nederig.